brand het 'n spoor van verwoesting gelaat. Skalk van der Merwe het nagenoeg 150 skape verloor op sy plaas suid van Bloemfontein. Die diere wat nog lewend is, is in 'n bedenklike toestand. 95% van der Merwe se 1000 hektaar plaas is afgebrand. Ek skat, dit gaan ernstig tussen 100 en 150 skape wees wat ek verloor het. Dis almal teeloeie, so dis van my kernkudde. En dit gaat my 'n paar jaar vat om te herstel van hierdie. En die volgende probleem is, 95% van my veld het afgebrand. So, vanaand het hierdie skaap geen kos om te eet nie. Soos ek hier staan, is ek nog nie seker wat ek gaan doen nie. Daar is al effens hulp aangebied, maar het nog niks gebeur nie. So, dit is 'n baie groot probleem vir ons. Nog 'n gesin is haweloos gelaat. Skape moet nou uitgesit word, beeste, mense langs aan ons het met nou 30 beeste moet nou genoodslag word en uitgesit word en ons het helfte van ons huis verloor, alles is omtrent afgebrand. So ons is nou besig om te ontruim en dan gaan ons Bloemfontein toe. Lede van die provinsiale regering het die gebied besoek. We still have to come and assess and give us the damage itself, how much is the damage and then the estimate of the damage. So the teams will still come, but we felt that it will be important just to come and be with the farmers so that we are, as a government, a caring government indeed, we are with them in the sorrows that they are in the pain that they are in. Die weerdiens waarskie dat uiters gevaarlike toestande vir brandverspreiding voortduur in die Vrystaat en Noord-Kaap.